Waarvoor wag ons? Wat is die groot ding wat hierdie week gebeur? Dis natuurlik Moedersdag. Moedersdag beteken soveel vir ons almal, vir ons ma's, ons vrouens wat moeders is. Dis so 'n groot geleentheid om hulle te vier en hulle te wys en te bederf, want hulle doen dit die hele jaar vir ons. Kom ons bederf hulle hierdie jaar. Bring hulle Spur toe. Ons het spesiaal, onthou, ons het die oxtail en dan maak ek die ouma kombersie wat jy as 'n side dish kan kry of as 'n voorgereg kan kry. Daar is ook die chicken schnitzel of die two course of die three course meals. Jy kan daar ook byvoorbeeld die oxtail vat met 'n voorgereg is 'n ouma kombersie en dan die nagereg vir dieselfde prys wat op die two course en three course op die Spur se menu is. So dis 'n lekker bargain. Ons wag vir julle om julle ma's te bederf en dan vir die kinders. Onthou die ouma kombersie, moenie vergeet daarvan nie. Dis ietsie wat jy nêrens anders gaan kry op Moedersdag nie. En dan om die kinders te bederf. Ja, ons bederf die kinders ook. Is tog die ma se werk om die kinders te bederf en daarom het ons hierdie oulike bekertjies vir hulle. Saam elke kiddies meal wat jy bestel met 'n Cappy, kry jy 'n Cappy apple juice of 'n Cappy orange juice by met so 'n koppie wat hulle kan collect en by hulle huis hou. En dis baie oulike bekertjies, is sterk bekertjies. En ek wag vir die moeders om hulle te bederf. Dankie vir julle ondersteuning hier in Parys. Onthou, die Spur is 'n familierestaurant en ons almal is gelowig en Jesus Christus is ons redder en ons seën julle almal en ons wag vir julle op Moedersdag om julle te bederf. In die Here se naam, gaan goed, gaan geweldig en wees vredevol en liefdevol. Lekker dag vir almal.